My kleinseun is nou op daardie stadium waar hy in die Transformers is, hierdie speelgoed. En ek en hy gaan na die winkel toe in voorbereiding op sy verjaarsdag wat kom, wil hy vir my wys watter wil hy hê. Ons is in die winkel, hy pak al die Transformers op die vloer uit. Niemand kan loop nie. En hy wys vir my sorgvuldig: Nee, ja, nee. Hierdie een is die beste. En ek neem dit af met my foon dat ek nou kan onthou. En toe ons wil loop, toe kan hy nie aanvaar nie. Hy dring aan dat ons daardie wat hy wil hê, moet nou koop. Hy sê ons kan dit bêre tot sy verjaarsdag, maar ons moet dit hier uitstap met dit. En ek sê nee, moenie worry nie, ek sal dit vir jou kry, maar hy kan dit nie aanvaar nie. Hy begin soebat. Hy begin pleit. Hy begin beloftes maak. Hy begin met my argumenteer. Hy probeer 'n plan maak hoe ons nou kan uitloop met hierdie goed vandag. En weet jy, dikwels werk ons met God dieselfde. Ons bid soos wat Jesus ons geleer het: "Laat U wil geskied." Maar dan begin ons pleit. Ons begin vas, ons begin bid, ons doen voorbidding, ons maak beloftes, ons begin ooreenkomste met God maak. Ek het al gehoor dat mense sê: "Here, as U dit doen, dan sal ek dit doen. As U hierdie mens red, dan sal ek." Maar wat ons moet doen is soos Lukas 22 ons leer, waar Jesus in die tuin van Getsemane is voor sy kruisiging. Kom ons lees dit. En hy het neergekniel en gebid en gesê: "Vader, as U tog maar hierdie beker van my wil wegneem, laat nogtans nie my wil nie, maar U wil geskied." Hier sien ons dat Jesus sy eie wil het. En in sy eie wil, in sy menslikheid, sê hy: "Ek wil nie hierdie pad loop nie. Ek wil nie hierdie lyding deurgaan wat ek weet kom nie." Maar dan sê hy: "Laat U wil geskied." En hierdie Lent wil ek jou vra om soos my kleinseun, maak jou wil aan God bekend. Sê wat jy dink, sê wat jy voel, sê wat jy wil hê. Maar dan sit jy jou hand in die hand van die Meester. En jy sê: "Here, laat U wil in my lewe geskied." Wel wetende dat God sal sorg. In hierdie Lent, kom ons doen dit. Hemelvader, ons dankie dat ons U kan vertrou en agter U kan aanloop en dat U wil in ons lewe geskied. Amen.